volgend meditatie. Goeiemorgen, baie welkom bij ochtend meditatie met my Jaco. Vandaag praat ons oor sonde. Saam met my in die atelier het ek vir professor Marnel. Goeiemorgen, professor. Van die Instituut van Geestelike Wetenskappe, Breinkernfysika en Landbouw Anatomie. Professor Marnel, die vraag wat ons wil weet is, sonde, bestaan dit regtig? Wat is dit en wat gebeur met jou wanneer jy dit doen? Wel, sonde, Jaco, is een Latijnse woord vir een half gesnijde pomeloen. En soms is dit wanneer jy nie suiker opgooi, en wanneer jy raak pomeloen eet, is dit bitter. En dit is basies die term van sonde. My magtig, nou daar het jy dit, lieve kykers. Sonde is een half gesnijde pomeloen sonder suiker. En as jy dit eet, is dit bitter. Baie dankie, professor Marnel. Baie dankie. En ons sien jy die volgende keer op...